Here, dankie dat ons U kan prys, want U is groot en goed en almagtig. Here, dankie dat ons U kan besing, want U is die een wat mens geword het, wat groot geword het, wat verkondig het van liefde en van God en van genade en dit vir ons gewys het en toe aan 'n kruis vir ons gesterf het en U kom weer terug en dit alles kan ons besing, Here, want dit alles is amazing grace. U het die kettinge van sonde gebreek en ons losgemaak van die stikkend van hierdie wêreld. Here, maar elke dag moet ons daarteen beklei. Here, elke dag moet ons besluit, wat se dag gaan dit wees, 'n dag wat ons die knie gaan buig voor God, of die knie gaan buig voor die wêreld. Here, wil U vanoggend kom en ons kom help, om makliker die knie voor U te buig en eerder die knie voor U te buig. Here, die versoekings van die wêreld is groot en baie. En Here, ons moet erken dat ons soms daarvoor val. Here, kom, asseblief, kom praat met ons. Soos net U kan, Here, in genade, in liefde, spreek die waarheid. Mag dit diep sny tot binne in ons hart en in ons siel. Ons vra dit, Here, in U naam alleen. Amen. Baie dankie. Ek wil baie welkom sê aan die mense wat via die video by ons aansluit en ook die wat so tydens die worship by ons aangesluit het. Dankie dat jy hier is. So voorreg om jou hier te hê. Vanoggend se tema is wat is sonde en wat is nie. Nou, sonde is 'n baie moeilike konsep om te definieer. Vir party, vir ander is dit baie eenvoudig. Party van ons dink dis net 'n swart en wit saak, dis reg of dis verkeerd. En ek het as prins 'n klomp kleure gekies, want sonde is 'n baie moeilike ding. Dit is nie net swart en wit nie, en ons gaan dit vanoggend sien. Ons sien goed gebeur in die wêreld en jy kyk na 'n ding en dan sê jy vir jouself sies. Nee, en sies. Alles wat sies is nie sonde nie. Alles wat sies is nie sleg nie, soos afval. Party mense sê sies vir afval, soos ek. Ander mense dink dis iets wat jy jou lippe voor aflek. Ek lek nie my lippe af vir afval nie, moet my asseblief nie nooi as jy afval gereed maak nie. Dit is nie vir my 'n treat nie. Wat daarmee moet gebeur, is in die naam. Dit moet afval van die tafel af in die asblik in. Nie eers die honde hou van die reuk nie. So ons leef in hierdie wêreld waar ons veral mense wat God volg en al 'n lang pad met hom stap, loop soms so bietjie neus in die lug. Loop soms so bietjie, jy weet, jy kyk links en jy kyk regs en jy het hierdie houding van, gelukkig is ek nie so nie. En is sies die kant en sies daai kant, maar soos die jong mense vir jou sal sê, as jy jou vinger wys, dan wys 4 terug na jou toe. Ek weet nie hoe skeef is hulle vingers nie, maar as ek vingers wys 2 na jou toe en 3 na my toe. Maar miskien doen ek dit verkeerd. Maar in elk geval, die punt is dat sonde is 'n weird konsep. Paulus kom in 1 Korintiërs 6 en dan praat hy van die sonde in onder andere die sonde in die gemeente in Korinte en dan sê hy, maar daar was hierdie ouetjie wat ingetrek het by sy stiefma. Bietjie weird, nee. Klink bietjie Jerry Springerig. Ek hoef nie vir julle te sê wat het gebeur in die huis nie, ons is almal groot mense. En as jy nie groot genoeg is om te verstaan nie, moenie jou ma vra nie, sy gaan bloos om jou te vertel. Maar dan sê Paulus, julle kyk vir hierdie saak en dan klap julle vir die ou hande. Ek weet nie hoekom nie, ek weet nie of hy baie geld gehad het of wat nie, 'n bietjie sy geld op die internet gemaak soos Elon Musk nie. Het julle die nuus gesien in die afgelope week nie? Elon Musk het publiek gegaan met SpaceX en die rykste man in die wêreld is 'n Suid-Afrikaner. Hy's nou die eerste triljoenêr. Ek kan nie so ver tel nie, maar al wat ek weet is vir al sy geld kan hy nie spel nie. Sy kinders se name het sulke weird simbole in. En ja, kom ons los dit maar net daar. Geld, hoe sê hulle, die vere maak nie die voël nie, die voël maak nie die vere nie, maar party predikante, as jy hulle sou vra wat is sonde, dan kom hulle met hierdie verskriklike definisie van die woord vir sonde is die Griekse woord. Ek dink is hamartia en dit beteken om die doel te mis. Dit beteken dat God het 'n doel vir jou in jou lewe en as jy dit nie raak skiet nie, dan is dit sonde, broers en susters. Sonde is om die doel te mis. En dit is onder andere die waarheid. Maar ek weet nie of jy dit weet nie,
Nou, vanoggend gaan jy dit weet. In die Nuwe Testament alleen is daar 34 terme vir sonde. 34 terme of konsepte wat iets probeer vertel van wat sonde is. En Paulus net in die Korintebriewe gebruik 25 van daai 34. So sonde is nie hierdie enkelvoudige konsep, hierdie dingetjie wat ek mooi kan verklaar en in 'n boksie pak en sê, nou weet ek wat is sonde en wat is sonde nie. So vanoggend gaan ons dit probeer maak soos wat God wil hê dit moet wees, sy woord. Sy woord is op dieselfde oomblik so diep, niemand kan dit ten volle verstaan nie, en op die ander kant so eenvoudig dat selfs die kleinste kind dit vir jou kan verduidelik. En ek hoop dat aan die einde van vanoggend voel jy albei. Jy voel sonde is hierdie, en wat God se idee is van hoe dit werk, is iets wat ek nooit heeltemal sal verstaan nie, maar dat wanneer jy die punchline hoor, dat jy sal sê, jene selfs 'n kind kan verstaan. So vanoggend voor ons die Bybel oopmaak, gaan ons eers sê, ons gaan 1 Korintiërs 8 lees en jy is welkom om soontoe te blaai. Maar voor ons daar kom, wil ek eers 'n verklaring maak. Dina is dit hierdie gebruik dat voor ons die Bybel oopmaak, dan verklaar ons wat is die Bybel. Dit kom uit 1 Timoteus 3 vers 16 en ander Bybeltekste uit, en jy kan hierdie verklaring op die boekrak daar agter kry in 'n boekmerkvorm of in 'n so papiertjie wat jy voor in jou Bybel kan plak. En daar's krag in woorde. Daar's krag in woorde. As jy vir iemand sê hulle lyk mooi, dan helder hulle op. As jy vir iemand sê, jene, is dit die beste wat jy kon doen, dan spoil jy sy dag, dalk moontlik sy week. Woorde het krag. So ons verklaar voor ons die Bybel lees dat hierdie is my Bybel. Dis die onfeilbare woord van God, dis die swaard van sy Heilige Gees. Dis deur God geïnspireer om my te onderrig. God gaan hierdie Bybel gebruik vandag om my en jou verkeerdhede te weerlê, om ons reg te wys, om by ons 'n beter leefstyl te kweek. God gebruik dit om my as sy kind voor te berei vir sy roeping. God het nie net dominees geroep om voor te staan en te preek nie. Jou lewe preek harder as my woorde. So God het vir jou 'n roeping daar buite en hy sê ek gaan jou ten volle deur my woord toerus vir elke goeie ding wat ek wil hê jy moet doen. Wanneer ons die Bybel lees soos ons nou gaan doen, is ons oop en ontvanklik. Ons sê Here, praat met my. Mag ek my leefstyl aanpas by wat u woord leer eerder as by wat die wêreld verkoop. Spreek God, ek luister. So in 1 Korintiërs 8, ek het vir jou 'n mooi prentjie daar gesit, maak dit jou honger. Maak daai prentjie jou nie honger nie. Goodness gracious, dit lyk lekker. Skat hier, die planne vir middagete het verander. Nee, ek jok. Ons het besluit Vadersdag is 'n braai by die Fouries. Right, Eben, jy braai want ek's pa. Nee, is Vadersdag, jy's nog nie 'n pa nie, jy braai. Maar 1 Korintiërs 8, kom Paulus en hy praat oor braaivleis. Julle geweet daar's braaivleis in die hemel. Wel, daar's braaivleis in die Bybel, so dan moet daar braaivleis in die hemel wees. Kom ons lees dit saam. Kom ons praat nou oor vleis wat aan afgode geoffer is. Net vinnig agtergrond. In die Bybelse tyd, in elke dorp, soos in Korinte, was daar tempels gewees en mense het hulle het vir die afgode offers gebring. En daai afgodsoffers gedeeltelik is geoffer op die altare en die ander gedeelte van die offer is in 'n slaghuis verkoop so aan die agterkant van die tempel. Jy weet, so bietjie om ekstra geld vir die priesters bymekaar te maak en om die tempel aan die gang te hou en so aan, het hulle bietjie vleis verkoop. Ons doen dit deesdae nog met bazaare, jy weet, die dominees wat voorvat en vleis bewerk. Elk geval, so dit kom al van ver af. So in die stad Korinte, as jy wou vleis gehad het, dan was daar net een plek om dit te koop. As jy nie jou eie skape of bokke of beeste het nie, was daar net een plek om vleis te kry en dit was by die afgodstempel. Bietjie van 'n grys area. So Paulus besef, hier's nou 'n bietjie van 'n probleem en nou wil hy daaroor praat. So kom ons praat oor vleis wat vir afgode geoffer is. 'n Saak oor waaroor julle navraag gedoen is. Ons weet, julle sê ons almal het kennis oor hoe ons moet optree. Met ander woorde, ek weet. Dis hier in my kop. Ek weet wat is reg en ek weet wat is verkeerd. Kennis laat 'n mens belangrik voel. Die liefde daarteen bou die gemeente op. As jy dink jy weet alles, het jy nog nie ware kennis nie. Julle, die ander dag het ek 'n preek gedoen van as mense wat dink hulle is so smart. Nou, dis dieselfde. Paulus kom en hy sê dit weer. Maar as jy God liefhet, dan ken God jou. Nou kom ons stop net gou daar.
Daai is 'n scary vers. Daai is scary woorde. As jy God liefhet, dan ken hy jou. Met ander woorde, hy weet alles wat daar is om te weet van jou. En jy bly vir hom ten spyte daarvan belangrik. Wat dan oor die eet van afgodsvleis betref? Wel, ons weet almal wat 'n wêreldse afgod aanbid, eintlik een groot niks is. En daar in werklikheid is daar nie afgode nie, daar is net een ware God. Selfs al sou daar volgens sommige gode in die hemel en op die aarde wees, ja, daar is inderdaad baie wat God en Here genoem word, maar vir ons as gelowiges, wat hierdie Bybel lees, wat hierdie God aanbid, vir ons is daar net een God, die Vader, uit wie alles kom, en ons lewe is op hom gerig. Daar's net een Here, dit is Jesus Christus, deur wie alles bestaan en deur wie ons lewe. Ons lewe want hy het vir ons die lewe gegee deur sy dood aan die kruis. Maar nog nie alle gelowiges besef dit nie. Met ander woorde, daar's party wat nog so bietjie jonk is in die geloof en hulle verstaan nog nie hoe alles in mekaar pas nie. En dan sê hy, so party is daaraan gewoond om te dink dat daar afgode is 'n ding. So as hulle kos eet, as hulle dan kos eet wat aan die afgode geoffer is, dink hulle is betrokke by die vereer van daai wesens. En hulle sensitiewe gewetens word met skuldgevoelens belas. Dan hierdie woorde, onthou, dis nie kos wat jou nader bring aan God nie, inteendeel. Ons verloor niks as ons nie eet nie, en ons wen niks as ons wel eet nie, behalwe gewig. Maar wees versigtig dat jy jou vrymoedigheid om alles te eet met jou medegelowiges, met 'n sensitiewe gewete in hulle geloof, hulle nie laat struikel nie. Ek gaan daar stop. Dit raak net al meer complicated. Jy ken die storie. So wat Paulus hier kom doen met hierdie teks, ek wil jou vra as jy weer hierdie hoofstuk lees, gaan omkring bietjie of kyk bietjie hoeveel keer praat hy oor die woorde weet, ken, kennis, enigiets wat te doen het met die brein. Paulus gebruik dieselfde Griekse woord oor en oor in hierdie hoofstuk om te sê, pas op om te dink sonde is iets wat jy met jou kop weet. In die 83 vertaling is 1 Korintiërs 8 vers 1 so vertaal. En nou oor die vraag wat oor vleis wat aan afgode geoffer is. Ons weet dit almal kennis het. Kennis maak verwaand, hoogmoedig. Iemand wat dink hy weet alles, dink hy's in beheer van die lewe. Maar liefde bou op. Jy kan dalk alles weet oor die huwelik, maar dit beteken nie jy gaan 'n suksesvolle huwelik hê nie. Jy kan alles weet oor kinders grootmaak, dit beteken nie jy's gereed vir kinders nie. Sê net gou vir my, by show of hands, ma's en pa's, toe julle eerste kind gebore is, hoeveel van julle het boeke gelees voor die tyd? Oor hoe om 'n beter ma te wees, hoe om 'n beter pa te wees, hoe om kinders groot te maak, dalk sommer by die kerk 'n kursus gaan bywoon, jy weet, en so aan en so aan. Nou sê gou vir my, wie van julle was gereed toe die kind gebore is en het alles reg gedoen van die begin af? Baie geluk daar agter, Jan Paul. Okay, steek jy op namens jou vrou? Ja, sy het vir jou gesê om op te steek. Sy het vir jou gesê, steek jou hand op. Okay, nee, sien? So dan een teiker, maar hy moet lieg, want sy vrou het gesê, maak so. Sorry, Julies. En dis wat Paulus met hierdie teks kom sê, is pas op vir wat jy weet, of dink jy weet. Want sonde gaan nie oor wat jy weet nie. Dis nie net noodwendig 'n kop ding nie. Sonde vir Paulus, die bepalende faktor is jou verhouding met God. Kom ons vergeet so 'n bietjie daai slide net vir 'n oomblik. Ek het 2 kinders vir wie ek eindeloos lief is. Wanneer, en 'n klomp van julle het kinders, wanneer jou kind iets verkeerd doen, dan is die ding wat die seerste maak, is die teleurstelling. Dis daai ding van, ja, my hart is seer. My kind maak my, dit wat jy gedoen het, maak seer. Ja, ek is kwaad as jy
'n duik in my kar gestamp het met jou bicycle, of ja, ek is kwaad as jy dit gedoen het of dat gedoen het, maar ultimately gaan dit oor, ek het my kind lief. En wanneer ons mekaar lief het, dan moet daar iets wees van, jy het lief, jy hou van wat, jy kyk vir wat vir my belangrik is, en ek kyk vir wat vir jou belangrik is, en ek sorg dat jy gelukkig is, en jy sorg dat ek gelukkig is, en dis wat behoort te gebeur tussen ouers en kinders. En ja, jy kan 'n kind nogal vergewe, want hulle is 'n kind, en hulle leer nog, en so aan, maar ons kan op dieselfde manier sê, binne 'n huwelik. Die bepalende faktor is nie, wat is die beloftes wat jy gemaak het voor die dominee. Jy het gesê, ek gaan dit, en ek gaan dit, en ek gaan dat, en jou pa het vir jou geleer, 'n man maak so in die huwelik, en jou ma het vir jou geleer, 'n vrou maak so in die huwelik, en dan kom jy agter, maar dit werk nie so nie, jy het gedink jy weet alles, en dan kom jy agter, maar jou huwelik werk glad nie, soos jou ma en jou pa se nie, en jou huwelik werk glad nie, soos hulle in die boeke gesê het nie, die dominee het nie 'n klou waarvan hy gepraat het nie, jou vrou is anders, en jou man, hy is nogal 'n piece of work. Dan kom jy agter, maar ons moet mekaar leer ken, en ons kry mekaar liewer, en ons groei nader aan mekaar, en dan wanneer ek vir jou koffie in die bed bring, of wanneer jy vir my koffie uit die bed bring, dan doen jy dit nie, want jy het een of ander belofte gemaak nie, jy doen dit nie, want jy het een of ander kennis van, dis hoe dit moet gebeur nie, jy doen dit, want jy is vir my lief, jy doen dit sonder bybedoelings, wanneer jy vir my badwater intap, of wanneer jy my gunsteling sweet vir my op my kussing los, ek gebruik voorbeeld uit my eie huis uit, want ek het 'n amazing vrou. Sy ken my beter as enigiemand anders. Ek sê baie keer hier, my gunsteling sweet is 'n bar one, maar dis nie regtig nie. My gunsteling sweet is 'n Damascus nougat. Ken julle die Damascus nougat? Daai witte met die gekleurde sweets en harde, sagte goedjies in. En hy moet so, as jy hom breek, dan moet hy so, In elk geval, my party daar, dan kom ek by die huis van die werk af, dan lê hy daar, dan wag hy vir my, so op die kombuistoonbank. Sê, yes! In elk geval. Maar dit is nie omdat ons een of ander geskrewe kontrak het nie. Ek het een keer 'n vriend gehad, wat ek het 'n mannegroep gelei van besigheidsmanne, en almal moes hulle besigheidsplan bring as deel van hierdie voorbereiding, om te kyk watter deel vorm God van jou besigheidsplan, en hierdie ou het nie 'n besigheid gehad nie, maar het in elk geval die groep bygewoon, hy het gevoel hy kan dalk iets daarby leer. Toe sê hy, mag ek my huweliksplan bring? Toe is ons like, weird, what? Huweliksplan. En hy bring sy huweliksplan. I kid you not. Alles is uitgemap. Daar was een ding wat hy nie gesê het nie, ons het vir hom dit gevra, en jy kan selfs wonder wat dit was, maar die, alles, wie maak ontbyt, wie maak middagete, wie maak aandete, wie pak die broodjies, want hulle het broodjies skool toe gevat, werk toe gevat, en die hele storie, op daai stadium, dis nou jare terug, nee, toe het jy nog CD's geluister, en daar was 'n CD Gospel Direct Club gewees, wat jy 4 of 6 CD's 'n maand, of elke 2 maande kan bestel, van die musiek wat jy nou van hou, en hulle het tussen hulle gehad, dat hulle elke tweede maand is jou beurt, jy kan die CD's bestel, en hulle loop soveel kilometer elke middag na werk, en dit en dat, en die ander ding, en is hierdie hele plan. Dan ek, exciting huwelik hierdie, super exciting. Nee, weet julle hoe lank het daai huweliksplan gehou? Tot die eerste kind gebore is. Uit by die deur, weg is die plan. Paulus kom en hy sê die bepalende faktor vir sonde is nie wat jy weet met jou kop is reg en verkeerd nie. Die bepalende faktor vir sonde is ek en God is lief vir mekaar. Hy het sy liefde vir my gewys deur sy seun vir my te laat sterf aan 'n kruis. Die bepalende faktor is sit my lewe 'n glimlag op God se gesig. Want dan beteken dit om op te daag vir werk, sit 'n glimlag op jou baas se gesig. Om actually te werk en produktief te wees en baie te doen en meer te doen as wat van jou verwag word, want God se woord sê, loop die ekstra myl, doen jou beste, doen alles van harte asof jy dit doen vir die Here. Dis wat God se woord sê, jy werk nie vir 'n baas nie, jy werk vir die Here, om op te daag vir werk en jou minimum te gee, en jou salaris op daai manier te verdien, dit gee vir jou baas 'n smile. Om op te daag en meer te doen as wat jy voorbetaal word, dit sit 'n smile op God se gesig. Sien die konsep van sonde vir Paulus is nie
'n swart en wit hamertjie in die hof, wie's reg, wie's verkeerd nie. En wanneer ek 1 tot 1 met God leef en werk en is, dan gaan dit oor my verhouding met God. En dan wanneer ek tussen mense is die bepalende faktor van sonde vir my lewe, is of ek jou gaan laat struikel, of ek iets gaan doen in jou verhouding met die Here, wat jou gaan laat struikel. Ek was 1 keer in my lewe dronk geweest. Dit was per ongeluk, want die champagne het in die son gestaan. Ek het agtergekom, is nie lekker om dronk te wees nie. Ek was daarna nog nooit dronk in my lewe nie, en ek het aanhou drink in my lewe. Drank was iets wat in ons huis geleef het en gewerk het, en soos wat ek aangegaan het met my werk, het ek agtergekom, maar daar's soveel mense wat struggle met alkohol. Daar's soveel gebroke huwelike, soveel stikkend kom saam met alkohol, dat ek het net 'n besluit gemaak in my lewe, ek hou op drink. Net dood eenvoudig, in Dynamis, wanneer ons nagmaal bedien, dan is daar nie drank op die skingbordjie nie. Dis als vrugtesap, vir presies hierdie rede. Sodat mense wat sukkel in hulle lewe daarmee, nie gekonfronteer word en versoek word nie. In elk geval nie deur ons nie. Want sien, in vandag se wêreld gaan dit nie oor wie offer die vleis nie, en of dit geoffer word nie, eet jy dit medium rare, of eet jy dit, dat dit lyk soos 'n skoensool, en lyk dit of dit geoffer is, en lyk dit of die veearts dit nog kan lewendig maak. Ons het daai gesprekke wat ons het. Vandag is die vraag nie, waar kry jy jou vleis nie, of wie dit gaar gemaak het nie. Vandag is die vraag is ander goed. Dis soos, hoe hanteer jy jou verhouding? En wat sê dit vir die wêreld? Wanneer God sê, 'n huwelik is heilig. Wanneer hy sê, kinders hoort, en die ontstaan van kinders hoort binne die huwelik, lees tussen die lyne. Julle verstaan wat ek probeer sê. Ensovoorts. Dan kom die Here en dan sê hy, jy doen dit vir 2 redes. Nommer 1, om 'n glimlag op God se gesig te sit, en nommer 2, om vir die wêreld te sê, dat kinders wat God liefhet, en mense wat God liefhet, leef volgens 'n hoër standaard. Mense wat God liefhet sê, maar ek hou alles in my lewe heilig. En ek wil nie hê dat ander mense twyfel in hulle verhouding met God, of wonder oor God, deur die manier wat ek leef nie. En as dit die waarheid is, dan is die motief agter sonde is liefde. Daarom kom Paulus en hy sê, gnosis is jou brein, jou verstand, jou kennis, dit wat jy weet. Paulus sê sonde is nie wat jy weet nie. Dis 'n saak van jou kardia, jou hart. Wat gaan aan in jou hart? Sonde is nie 'n kopsaak nie, dis 'n hartsaak. Maak ek koffie vir my vrou uit plig, of maak ek koffie vir my vrou uit liefde, want ek wil haar plesier gee, want sy is 'n plesier vir my in my lewe. Dis waaroor dit gaan. Sien, as jy in 'n huwelik staan, as jy 'n kind is van jou ouers, of as jy wat ook al, as jy goeders doen by die werk, gedryf deur 'n vrees vir of jy gaan uitgevang word, dan is jou motivering verkeerd. As jy die regte of die verkeerde dinge doen of vermy in jou huwelik, want jy's bang jou vrou of jou man gaan agterkom, dan is dit verkeerd. As jy wegsteek hoeveel klere rekeninge het jy vir jou man, of as jy wegsteek met watter vrouens jy chat, en watter ekse jy gaan soek op Facebook, as man op jou foon, en want jy steek dit weg, want jy's bang jy word uitgevang, jou motivering is verkeerd. Reg en verkeerd word nie bepaal deur wat ek weet nie. Ons almal weet. Sê net gou vir my, Gerald, hoe het jy geweet om iemand dood te maak is verkeerd? Jy weet dit nie. Maar nou, sê nou jy het in die Amazone groot geword, Gerald. Want ons 1 of 2 stamme in die wêreld wat nog mense eet, en jou pa maak jou groot. Mensvleis moet 'n mens eet, moet net nie hulle eet na 50 nie, dan is die vleis taai, né? Nee? Sien die Bybel, as jy byvoorbeeld in Romeine rondblaai, sal Paulus sê, elke mens het hierdie ingebore stemmetjie, wat vir jou sê, iets is reg of iets is verkeerd. Ons almal het 'n basiese konsep van swart en wit.
Jy het nie die 10 gebooie nodig, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie dit nie, jy mag nie dat nie. Jy weet dit redelik. Tussen hoe jou ouers jou grootmaak, tussen wat jy by die skool leer, tussen wat jy sien in die wêreld, wanneer mense afgetrek word vir spoed, of wanneer jy hoor van 'n maatjie wat se pa tronk toe gaan, of wat ook al, hopelik is nie jou pa of ma wat tronk toe gaan nie, maar as dit so is, dan is dit nou maar so, jy weet, jy gevang word, jy gevang. In elk geval, ons almal het hierdie kopkennis oor sonde, oor foute, oor wat reg is en wat verkeerd is. Maar ek en jy kan nie gedryf word deur ons koppe nie. Hoekom doen ek die regte goed? Of iemand kyk of nie? Want ek word gedryf deur my liefde vir God. God is oral. Hy sien wat jy klik op jou rekenaar, hy sien wat jy toets, wat jy kies op jou TV-kanale. Hy sien in jou brein die goed wat jy dink, die goed wat jy dink oor ander mense, die goed wat jy dink oor jou vrou of jou kinders wanneer jy jou kwaad maak. Hy sien in jou brein wat jy dink oor die taxi-drywer wat voor jou inry. Hy sien alles. In hierdie verse kom Paulus en hy sê God wat jou liefhet, ken jou. En jy bly vir hom belangrik. God sê oor en oor, elke dag, ek het jou lief, ek het jou lief, ek het jou lief. Hy wys vir jou sy verklaringe van liefde oor en oor. Hy wys dit vir jou in die glimlag van jou kind. Hy wys dit in die lag van 'n baba. Hy wys dit in 'n blom met soveel detail. Hy wys dit in 'n sonsopkoms. Hy wys dit in die feit dat daar nog teer oor is en nie alles potholes is nie. God wys sy liefde vir jou elke liewe dag. Oor en oor sê hy, ek het jou lief, ek het jou lief. Hy vul jou lewe met mense wat jou opbou en jou liefhet en wat jou dra en wat jou help. Ja, en daar's ander mense ook wat nie dit doen nie. Hulle is nie God se liefdesbriefies nie, hulle is die duiwel se ander soort briefies. En God kom en hy sê oor en oor, ek het jou lief, en dan sê hy, ja Here, ek sal die regte ding doen, want ek's bang, u staan met 'n sweep en nie 'n vergrootglas, en u gaan my brand soos 'n muurtjie, en Here, ek is bang vir eendag as ek in die hemel kom, vir daai pak slaaf wat u gaan uitdeel, ek gaan krone dra, Here, ek wil nie in die hel toe gaan nie, want ek besoek nie daai duiwel met die 3-tand vurk in die sak charcoal nie, Here, ek wil, daai is nie die houding nie. As jy die 34 terme en konsepte bymekaar sit wat oor sonde handel in die hele Nuwe Testament, it boils down to this. Het jy God lief? Want hy het jou eerste lief. Doen jy wat God laat glimlag? Want jy het hom lief. Nie uit skuldgevoelens nie uit vrees nie. Daarom is skuldgevoelens en vrees is van die duiwel, die Bybel sê dit. God is 'n God van genade, 'n God van liefde. Hy wil nie hê jy moet skuldig voel nie. Hy wil nie hê jy moet vir hom bang wees nie. Geen pa wil hê sy kind moet in die bank insmelt as hy in die vertrek inkom nie. Geen pa wil dit hê nie. Jy wil hê jou kind moet na jou hart loop met oop arms en jou lief hê en in liefde teenoor jou leef. Ja, jou respekteer. Ja, luister as jy praat. Maar jou kind moet nie vir jou bang wees nie. Jou kind moet jou kind wees en jou gelukkig maak en jy maak jou kind gelukkig want daar's liefde, daar's omgee. God voel dieselfde. So vanoggend kom die Here en hy sê die saak rondom sonde is so kompleks, jy sal dit nooit verstaan nie. But if you want to boil it down to one thing, een ding, sit jou lewe 'n glimlag, 1 tot 1, tussen jou en die Here. Sit jou lewe 'n glimlag op God se gesig. En wanneer dit oor ander mense gaan, dink jy aan ander mense se verhouding met God voor jy dink aan jouself. Ek's lus vir bier, ek gaan drink by hierdie braai. Partykeer moet jy die bier los, want as iemand wat sukkel met drank, en jy moet die een wees wat vir hom sê, hoorie, wow, stadige bietjie. Jy moet die een wees wat sê, hierdie keer doen ek nie dit nie, of ek doen nie dat nie, want ek wil nie hê jy moet struikel in jou lewe nie. Dis hoe God sonde definieer. Liefde vir God, liefde vir ander. As jy vir my vra, is hierdie reg of verkeerd? Dan is my teenvraag, maak dit God hartseer, vat dit ander mense verder van God af?
Maak dit ander mense seer, maak dit God seer. Dus, as die antwoord ja is, dan is dit verkeerd. Het jy al in die kar geklim in iemand, en die spoedgrens is 60, maar die persoon wat saam met jou ry is een van hierdie super vreesagtige, trap vas, vertel jou van elke boom en stopstraat wat verbykom, 2 blokke weg, dan sê hulle vir jou, ek sien op my foon, daar's 'n ongeluk op, bly weg, en vir so iemand ry jy stadig. Dan kry jy van die mense wat saam met ons op die mannekamp gaan, as ons op daai aanloopbaan is en ons kyk wie se bakkie ry die vinnigste, geen spoedgrens. Geen spoedgrens nie. Die wenner is die ou wat die vinnigste ry. Wanneer ry ek vinnig, wanneer ry ek stadig? Waar ry ek en wie saam met my in die kar? Wie's altyd saam met my in die kar? Die Here. Hoe het ek dit geleer? En dan met daai storieetjie sluit ek af. Ons het 'n boekhouer gehad by die NG Kerk. Elke keer as ons stad toe ry vir 'n synode sitting of Palaborwa toe ry vir 'n ringsitting of een of ander saak, dan sê hy gesê, Dominee, onthou, die Here klim uit op 120. Hoe lyk jou lewe? Kry die Here skaam vir jou? Of glimlag hy oor jou? Amen, kom ons bid saam. Here God, dankie, dat sonde so moeilike situasie is, dat U 34 terme nodig het in die Bybel om dit te verduidelik. Maar dat dit so eenvoudig is, dat ons dit kan opsom in een woord, liefde. Mag ons lewe, alles wat ons doen, al die keuses wat ons maak, mag dit 'n glimlag op U gesig sit. Mag dit ander mense nader bring aan U, Here. En waar ons dit nie doen met ons lewe nie, Here, vergewe ons. Asseblief, vergewe ons. Help ons elke dag om alles in ons vermoë te doen, Here, as mense wat feilbaar is, mense wat soms val vir sonde, soms die verkeerde ding sê, soms die verkeerde ding doen. Here, mag ons in alles strewe daarna om U gelukkig te maak. Nie omdat ons vir U bang is nie, Here, maar omdat ons vir U lief is. En waar ons dit nie doen nie, vergewe ons, Here. Here, in hierdie week wat voorlê is, daar's soveel goed wat gaan gebeur. Ons gaan lekker stap daar by Krabbe. Here, hou ons veilig, almal wat gaan, mag dit 'n lekker, amazing dag wees, van saam wees en lag en gelukkig wees. Here, maar dis ook 'n week van eksamens by die skole en rapporte en punte wat uitgedeel word en kinders wat agterkom. Het ek geluister vir die juffrou en het ek die Here gelukkig gehou toe ek geleer het en nie op my selfoon was nie en bla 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 en bla bla bla. Here, die hele week wat voor lê, daar's mense wat hospitaal toe gaan, daar's mense wat ensovoorts. Here, wil U met ons wees deur dit alles? Of daar oorlog is in die ooste of nie? Of daar geld is in ons bankrekening of nie, wil U met ons wees deur alles. Ons wys, ons dra, ons gesond hou, ons seën. Here, ten spyte van wie ons is soms. En nou, Here, wil ons U dien met ons offergawes, ons tiendes. Kom sê ons, Here, dankie vir wie ons is en vir wat ons het, want U sorg vir ons. Here, ons gee nie 'n tiende of 'n offergawe wat uit plig uit of omdat iemand agter ons of voor ons kyk hoeveel gooi ons in die mandjie nie. Here, ons gee dit, Here, want U gee vir ons 100% van wat ons het. En dan sê U, 1/10 is myne. Gee dit vir my kerk, gee dit vir my koninkryk. Gee dit vir hulle wat nie het nie. Here, ons doen dit uit liefde vir U, nie uit vrees nie. Amen. Jy kry nou geleentheid om die Here te dien met jou tiendes en jou offergawes. Ontvang die seën van die Here uit die woord van die Here. En gaan leef daar buite. In liefde vir God en in liefde teenoor ander. 'n lewe wat God laat glimlag en ander mense nader bring aan God, eerder as verwar oor jou geloof. Mag die Here se woord die bepalende faktor in jou lewe wees, sy liefde vir jou en jou liefde vir hom, mag dit die lamp wees vir jou voet en die lig op jou pad.
Mag jy in God se woord ontdek en weet en bevestig word en die belofte hoor dat God is die een wat vir jou sorg. God is die een wat jou raak sien en aanhou om jou lief te hê ten spyte van wat hy sien. God is die een wat jou liefde gee. God is die een wat jou goedgesind is en goedgesind sal wees. God is die een wat vir jou voorspoed gee. Hy verbind jou aan hom, want hy is jou volmaakte hemelse Vader, nie 'n aardse pa met foute nie. Nie 'n aardse pa wat doodgaan nie. Hy is die God wat altyd leef en jou altyd eweveel voluit liefhet en jou seën en saam met jou stap en hoop dat jy 'n seën sal wees vir ander. Amen.